Ek verwelkom nou vir Pieter Louis Meiburg, ondersoekende journalist by Daily Maverick, en professor Susan Boysen, navorsingsdirekteur by die Mapungubwe Instituut vir Strategiese Nadenke. Susan, ek verstaan nie hoe 62% van Suid-Afrikaners in Ipsos peiling kan sê dat die president doen 'n goeie job nie. Ek vermoed hulle vergelyk dit dalk met 'n vorige president en wat daardie president gedoen het. Goed, maar net 28% van dieselfde peiling sê dat die land is nie regte rigting op pad en wie is dan nou meer verantwoordelik vir die rigting van die land as die president? Dit is ja, maar ons sien en dit is 'n algemene tendens. Ons sien daardie tipe van vlakke uitkom. Ons sien dit dat Cyril Ramaphosa tamelik gelykmatig gestand gedoen op 'n tamelike lyn en hy kry daardie tipe van ondersteuning. Ja, ek mense sê hy doen 'n goeie job. Miskien dink die mense ja, hoe sy vlekke eintlik geknip is binne die ANC en dat relatief tot wat die ANC hom toelaat om te doen, doen hy miskien 'n beter werk, hy doen beslis beter werk as sy voorganger. Maar ja, dit is een van daardie mysterieuse bevindinge, maar ons kry dis nie net 'n toevallige eenmalige afwyking nie. Dit ons sien daar die patrone. Goed, maar ons wil nou nie soos die Amerikaanse media op die van beskuldig word dat ons blind is vir die vir die deugde van die staatshoof nie, reg? So wees bietjie generous, wat het die president reg gekry? Wel nie, maar daar is geringe vordering gemaak op van die beloftes wat in vroeër sonas gelewer is. En gering is hier die belangrike woord om te onderstreep, want is nie doeltreffend genoeg geweest om 'n verandering te maak in mense se lewenswêreld nie, se lewensruimte nie. Daar's klein vordering hoor ons met hierdie belofte om die visumregulasies te verlig sodat mense makliker na Suid-Afrika toe kan reis. Daar's 'n nuwe uitvoerende hoof by Eskom aangestel wat blykbaar na bewering beter geskik is as van sy voorgangers, ons sal nog moet sien. Ek weet so op daai vlak is daar klein vordering gemaak, maar op die einde van die dag, jy weet, dit is nie naaste my genoeg om hierdie absolute neerdrukkende atmosfeer wat Suid-Afrikaners tans ervaar uit te skakel nie of te oorskadu nie. Pieter Louis verwys na Andre de Ruyter, hoe belangrik gaan Eskom wees, Susan, in môreaandse toespraak, want die hele land verwag dat die president iets bemoedigend gaan sê daaroor. Wel, ja, ons weet nie of hy veel bemoedigings kan sê daaroor nie. Ons het ook reeds gesien hoe die aanloop van die ANC se Legotla en die kabinet Legotla, wat reeds duidelike aanduiding gegee het van waar hulle op pad is, en ons kan werklik nie veel nuuts verwag nie. En ons kan teruggaan na Cyril Ramaphosa se verklarings verlede jaar, wat hy gesê, ja, daar word stappe geneem en hy was optimisties geweest en hy het beklemtoon dat die fiskus beskerm moet word in hierdie proses. En ons sien hoe daar die hele maatjie onder sy voete uitgetrek is in die loop van ja. Goed, ons sal nou praat oor wat hy behoort te sê en wat hy waarskynlik gaan sê, maar kom ons staan stil by jou woord, wat kan hy sê? Is ons nie besig om sy mag te onderskat nie? Met ander woorde, ons behoort baie van hom te verwag. Ons behoort van hom te verwag 'n tipe van 'n EW-agtige streak, net wat hulle sê. 'n ja. Trump-agtige traakmanie-agtigheid om te sê, dis wat ek gaan doen en ek gee nie om wat enigiemand daaroor sê nie. Onderskat ons nie hoeveel mag hy regtig het nie, Susan? Ek dink nie ons doen dit nie. Hy het mag op sekere maniere en dit gaan baie belangrik wees daar die mag wat hy het. Hy kan meer doen en hy kan nog verder gaan met die nasionale vervolgingsgesag. Hy kan bevestig dat die regsbank werklik onafhanklik is. Daar is baie goed wat hy kan doen. Hy kan byvoorbeeld sê dit is wat my kabinet moet doen. Dit is hulle key performance areas waar hulle werklik moet goed doen. Dis 'n verskriklike, as hy goed doen, kan hy baie meer doen. Daar is 'n verskriklike aanklag, Pieter Louis, om die mag te hê om iets te doen wat baie belangrik is en dit nie te doen nie. Nee, absoluut. Ek wil nou net vinnig terug gaan daartoe. Ek dink die teenoorgestelde is moontlik waar. Ek dink ons oorskat dalk hoeveel beweegruimte en magte hy in het. Jy weet, as jy die real politiek van die ANC se werking verstaan, ek bedoel enkele voorbeelde van die afgelope paar weke lig dit baie goed uit. Jy weet, hier is hierdie belofte om die SAL uiteindelik te red en daar is 'n sakeredder aangestel. Die sakeredder begin doeltreffende jy weet planne in plek stel om die maatskappy te red. Onder meer om sekere routes af te skaal, dan ewe skielik is dit nie goed genoeg vir die regering nie. Daar's lobbying agter die skerms, backchannel praatjies en daai planne, jy weet daai sake reeds word onder druk gesit. Het Ramaphosa regtig soveel mag? Pieter Louis, hy was een van die wat 'n verklaring uitgereik het om die sakeredders te kritiseer daarvoor dat hulle al daai routes gesluit het. Absoluut. Hy hoef dit nie te gedoen het nie. Ja, absoluut. Wel, en ek dink dit is waar daai double speak, jy weet hierdie dubbelpratery eintlik baie frustrerend word, want
By Sona, op ander platforms, is Ramaphosa die groot hervormer wat beloof om uiteindelik Eskom se werkmag af te skaal, die SAL te gaan red, allerhande ander hervormings in te stel, en dan wanneer hy gekonfronteer word met duidelik wat druk moet wees van binnen die party, sekere groeperinge geallieerd aan die ANC, natuurlik die SAKP en Kusatu, dan ewe skielik lyk dit of hy bakkel en dan weer ander praatjies maak en na hulle kant weer swaai. So ongelukkig lyk hy in hierdie stadium baie ruggraatloos. Goed, dit is baie duidelik, hy kan nie almal gelukkig hou nie. Susan môre aand, maar wie moet hy beslis gelukkig hou môre aand? Wie kan hy bekostig om 'n bietjie af te skeep? Hy moet beslis sy eie ANC gelukkig hou. Dis slegte nuus, né? Maar dis die waarheid. Dit is waar ek absoluut met Pieter Louis saamstem. Realpolitiek. Hy het nie daardie onbeperkte mag nie. Hy moet die president van sy eie party bly en hulle moet kyk na werkgeleenthede en mense, die staatsdienste mense, al weet ons die staatsdienste eet 35% van die land se inkomste op, van die begroting op en ons weet ons hoe effek onder hulle so oneffektief, maar hy kan nie bekostig om hulle in die pad te steek nie. Hy kan ook nie bekostig om Kossade kwaad te maak nie. Want volgende jaar, onthou, dit is weer 'n verkiesingsjaar, plaaslike verkiesings. En hy moet eenvoudig, as hy daar die kern constituencies van hom gelukkig hou, dan is die ANC beter af. En dit is die tragiese fase waarin ons werklik is in Suid-Afrikaanse politiek in hierdie stadium, dat die ANC moet hulle mense, hulle volgelinge, hulle kiesers gelukkig hou om te kan wys hulle doen nog iets en om mag te bly. Ja, maar in die Ipsos peiling sê 82% van ANC lede dat hulle dink Ramaphosa vaar baie goed, Pieter Louis. Ja, so in hierdie stadium het hy daai beweegruimte in die steen van binne die party. En mense kan net aflei dit is bloot omdat hy na hulle luister elke keer as wanneer hy of wanneer hulle na hom toe kom met hulle griewe, dan swaai hy weer na hulle kant en met ander woorde of byvoorbeeld wat by die SAL gebeur het en miskien by Eskom en daai tipe in die tyd. Ek weet en op die einde van die dag, weet ek dink ons moet 'n bietjie hierdie 62% steen met 'n knippie sout ook miskien 'n bietjie neem. Ek wonder of daar nie gesonde skeet hoop vir die toekoms. Dit is amper 'n geleende steen vir Ramaphosa. Ek dink nie dit is 'n assessering van sy laaste 2 jaar in die gebou nie. Ek dink dit is 'n met 'n kyk op die toekoms. Ek dink hulle kommunikeer nog steeds 'n baie goeie boodskap na die publiek toe wat sê dit gaan tyd neem om die hervorming deur te kry. Hier moet ons net nog 'n bietjie kans. Ek dink dit is waar hy 62% kan. Dit gaan taan as die ligte afbly en SAL sink ensovoorts. Ja, so daar is 'n mate van hoop, maar daar is ook 'n mate van vrees van die radikale faksie in die ANC voer tog die narratief dat as dit nie Ramaphosa is nie, is dit Mabuza of iemand anders, né? Ja, inderdaad. En ek sal sê, die sogenaamde radikale faksie binnen die ANC, hulle is nie altyd ewe radikaal nie. En was baie jare lank baie stil gewees, tot dit opportunisties voordelig was vir hulle, om daar die radikale rigting in te slaan. Gepraat van radikaal, ons is reeds omring die rooi hier. Die rooi is môre in die parlement, dreig om die president se toespraak te ontwrig. As die president nie vir Pravin Gordhan afdank voor môre aand nie, dis onwaarskynlik. Susan, is die EFF hier besig om 'n vet kans te vat en te mors met die steun wat hy het? Ja, absoluut. En hulle probeer om hier die tricks by mekaar te maak om aandag op hulle te vestig. Terwyl as hulle gaan en betrokke raak in die idees en debatte, hulle kan nie genoeg aandag op hulle self vestig nie. So hierdie is half 'n kort pad om oulik te wees in die politiek. En hulle, dit is vergesog, dat hulle dink dis 'n manier om die kabinet te verander. Wie behalwe die 44 EFF-LP's of is het 45, gaan dink dit hulle oulik is? Wel, dis natuurlik, ek dink Susan lig het baie duidelikheid, jy weet, dit is nou hulle laaste kans of een van hulle kansse om die steen wat hulle uit die Zuma-era uitgeput het, deur uitbundig en laut te wees, oor te dra na die Ramaphosa jare toe. Maar Ramaphosa is nie Zuma nie. Hulle almal dink dit is 'n goeie idee, en dit is nie 'n goeie idee nie, want ons het al klaar gesien, jy weet, hulle probeer die karakters soos, jy weet, die Pravin Gordhans en so uitbeeld as 'n groot probleem vir Suid-Afrika. Hulle staan in die pad van radikale transformasie en in die pad van, jy weet, die breër swart bevolking wat inkoop by 'n welvarendheid in Suid-Afrika. Daai boodskap het nie deurgegaan nie, jy weet, so hulle speel 'n baie gevaarlike speletjie, ek stem saam. Die 62% steun wat Ramaphosa glo het, jy weet, dit is iets wat hulle duidelik nie in ag neem nie. Ek dink hulle gaan sukkel om daai jy weet die algemene publiek se steun te trek na hulle toe in die Ramaphosa era versus die Zuma era. Susan, nog 'n figuur wat buite die parlement is op die oomblik is oud-president Jacob Zuma. Hoekom op aarde sou die parlement aankondig dat hy die staatsrede gaan bywoon terwyl sy eie regslui by herhaling al gesê het hy is in Cuba tot die einde van Maart?
Ek is stom geslaan dat hulle so fout gemaak het. Hulle het uitgekom en gesê, jammer, hulle het 'n fout gemaak. Maar dit gaan die verstand te boe, hoe hulle dit daarby kon uitkom. Wat vertel dit vir jou oor die communicatie tussen die wetgever en die uitvoerende gesag? Wel, obviously baie, baie swak. Want jy weet nie wat precies die miscommunicatie tussen hulle was nie. Maar dit het absoluut die verkeerde richting ingeslaan en aandag gevestig op Zuma, terwyl die hele poging van die huidige regering is om daar die afstand te skep en dit het absoluut in Zuma's gevolg ingespeel. So, miskien was daar geplante idee gewees. Onskuldige foutie of iets sinister? Ja, ek dink as jy die samensweringsteorie wil drijf, ek dink dit sal 'n goeie manier wees om die waters te toets in terme van waar die sentiment lê. So, wie ook al as dit doelbewus gedoen is, het hulle 'n goeie idee vinnig gekry van die publiekse sentiment. Natuurlik, Zuma het gesê, hy is siek, hoe kan hy nou ewesklik gesond genoeg wees om by die parlement op te dagmakerij, baie baie dankie. Bly ingeskakel, die program gaan net hier na voort. Ek gesels met 'n vakbondman oor Eskom en pensioene.